Matrieks 2021. Wat is jou gunsteling herinnering van jou hoërskoolloopbaan? Die ontgroening, dit was die beste. Ek het dit gelief. Dit was soos regtig die beste ding ooit. Dit was, ek dink dit is 'n lekker ervaring wat ek nie weer wil oor hê nie. Dis eerlik, wat is jou gunsteling gedeelte van hoërskool? Soek om 'n lekker kaart te praat, pauze. Pauze. Wat was die beste deel van jou hoërskoolloopbaan vir jou? Ek weet nie. Beste gedeelte van die school. Ek denk ek sê, dit was om julle te ontmoet. Die experiences en die boendo. 40 days. Wat was jou die beste gedeelte van die hoërskoolloopbaan? Yes, dit is awkward. Ek sal sê, toe my eerste huiskuier. Elke keer wat ons saam met al ons vriende en saam met die hele graad kon iets aanjaag en nie die moeilikheid kon daarvoor. En jy slegste memory. Wiskere punte. Wat was vir julle die beste van julle hoërskoolloopbaan? Om hierdie mense te ontmoet. My gunsteling herinnering was 10-10-1. Dis moeilik want ons baie. Ek sal seker sê of 40 days of die busrit op pad na 'n kompetisie toe vir hokkie. Wat speak in hokkie. Guy, Abine jy? Okay. Dit was 10-10-1 toe ons hokkie geoefen het. En meer verre gevalle en dit is ons sitters verduidelik. Dit was my amazing geweest. Interhoor toeskou. Ja, of die rugby van graad 9 en ook die boendies dat ons lang pas gehad het. Die atletiektoere was nogal nice geweest. Okay, wat is julle gunsteling herinnering van Volkskool? Die mense. Al die mense en vriende. Ek dink, daar's vriendskappe gebou, so ja, ek lief vir my chommies en... Luke, wat was jou gunsteling herinnering van jou hoërskoolloopbaan? Veldskool. En meneer het mee gevolg, dit was al baie lekker. Awesome, dankie. Ik moet sê, graad 9 met je praat in Engels, so was amazing. Wat was jullie gunsteling herinnering van de Volkskool? Dat klinkt mooi. Dat is de dag, I guess. Okay. Jong, dit sal die eerste dag wees wat ook laat was vir wiskunde, maar dit het nooit ooit weer gebeur. Okay. So ja. Dit is pak bietjie weer, maar ek sal sê my beste herinnering is een wat nog nie gebeur het nie, want dit is die einde van die jaar. Wat is my laaste woorde? My laaste woorde is been there, done that, got a t-shirt.